Ja, my naam is Rafael Goeierman en dit is Ansiegreef. Die projek het eintlik begin by 'n man met die naam van Johan wat ook hier in Conville bly. Hy het eendag net besluit hy kom hiernatoe, toe hy ek in Ansie gebel om te kom help skoonmaak. Wat was hier 'n vullishoop gewees? Ja, dit was 'n vullishoop wat hier gewees het. So het ons ook maar net gesien die effek na 'n week. Ja. Was hier nog nie weer vullis gestrooi nie en ek en Ansie het onmiddellik ingespring en die projek sommer na ander sites toe ook gevat. Karmse het ons 4 sites wat ons al skoon gemaak het. In 2 weke se tyd. So ons probeer elke tweede dag probeer ons 'n site skoon maak. Die manne wat saam met ons werk is manne wat in drugs en alkohol en robbery betrokke is. So ons probeer ook hierdie projek gebruik as 'n rehabilitasieprojek om vir hulle te leer om iets te doen met hulle hande en dan sodoende vir hulle iets te gee. So ja, dit is waaroor die projek gaan. Skone gemeenskap, beter leefstyle en in die tyd van COVID het ons ook nie vullis nodig. Dis reg. Ja, dit is waaroor ons gaan. En is vir my so 'n goeie rimp om na jaar om samen die ouens te werk wat die gevangenis het te kom of wat nou wat drugs gebruik. Maar kom hulle van die straat af te haal is vir my vibes goed. En om samen nou te werk, dit is ook baie goed. Ja. Dit is geen politiekie. Ons wil nie politiek betrokken hierby nie, maar ons wil graag ons gemeenskap verander. Ons wil 'n beter gemeenskap het. Een groene gebied wil ons hê. En is vir my lekker die ouwens so lekker die grawe vat en hulle sê hulle ploeg terug in die gemeenskap. En dat voel een mens baie goed. En waar kom die plante vandaan? Waar kry julle dit? Ja, die plante kry ons maar hier en daar in die gemeenskap by mense wat plante het. So is daar buite nog donasies is wat ons plante kan skenk. Sal ons al te bly wees. Ons vra ook by plekke so CWP en EPWP om hulle hand te slag na ons toe uit te steek in terme van werkskepping. Want hierdie kinders is kinders wat betrokke was by rob en high crime in die gemeenskap en hulle soek ook maar net 'n geleentheid. Ja. En ons wil ook net graag net bly by die plante. Ons sê aan die rondom die omgewing rondom ons wat ons moet besig hou om self hulle skoon te maak. Self as jy nou die tuin klaar skoon maak en jy nog rondom die woonbuurte die huise miskien 'n bietjie paint ingesit het, dan lyk dit mos baie beter dan lyk dit in die gemeenskap. En dan voel jy inkom in jou straat en dan voel jy mos goed. En jy voel mos trots want jy terug het met die Ja, die eindproduk wat ons ook met hulle wil doen is die skills development. Ons wil hulle miskien leer breklyn, carpentry en die smeer. Daar is 'n one-month course program wat in Joburg hardloop, wat ons graag wil hardloop. Maar dan het ons donasies nodig soos stene, boutroffels en die smeer, om die skillsprojekte ook van stapel te stuur. So enige donasie wat daar buite is wat voel hulle kan ons help, is meer as welkom. Ja.